Julle, vandag doen ons Odos 5 les 22. Kry julle kaartjies? En haal julle vir my kaartjie nommer 22 uit. Vandag lees ons van Habakuk. Nou ek sien Habakuk staan en hy het so 'n klei tablet in sy hande wat hy vashou. Kom ons draai om en lees eens 'n bietjie. Wie was Habakuk? Habakuk was 'n profeet. Wat het hy gedoen? Die Here sê vir hom om alles wat hy vir hom sê op klei tablette te skryf sodat almal dit kon lees. OK, maak vir tannie julle boeke oop, dan sien ons hier Habakuk was 'n profeet. Dit is iemand die Here het met hierdie persoon gepraat en dan met hy daai boodskap vir die volk Israel gesê het. En ons sien Habakuk het gedoen wat goed was in die oë van die Here. Nou draai om en dan kyk as jy onder by die profete, kry vir Habakuk dan merk ons Habakuk af en dan kan ons hom gaan bere by die profete nommer 22 Nou haal vir tannie die tydlyne uit dan moet ons eers gaan kyk waar kry ons Habakuk op die tydlyn Nou maak vir tannie die tydlyn oop en dan julle ken nou al hierdie storie van die Israeliete terwyl Salomo die koning was en die volk van God die Israeliete groot bekleiery gehad en die ryk het in twee geskeur en 10 van hierdie families het die noordryk geword en twee van hierdie families hierdie stamme het die suidryk geword en die suidryk het hulle ook Juda genoem en hulle hoofstad was Jeruselem nou kom ons volg die suidryk en dan hier langs Jeremia kry ons vir Habakuk so Habakuk vertel vir die suidryk Juda 'n boodskap van God. Nou kry fetannie agter in jou boek, jy plakker van Habakuk en dan plak ons Habakuk by nommer 22 in. OK, laai fetannie na les 22 en dan gaan ons saam lees die profeet Habakuk Abekuk was een van God se profete. Hy het gebid tot God omdat dit vir hom gelyk het asof die slegte mense nie gestraf word nie. Oor ons in Israel was daar net 'n getuis en 'n beklei, onderdrukking en geweld. God antwoord dat hy 'n baie wrede volk, die Galdeers, sou stuur om sy volk te straf. Hulle perde hardloop vinniger as luiperds en 'n squire as honger wolwe. Hulle sou Israel vernietig. God sê vir Habakuk dat die mense wat reg doen, sal lewe. Ons het 'n regverdige God, maat. Habakuk moes God se boodskap op klei tablette skryf sodat die mense God se boodskap kon lees. God waarsku vir alteeën mense wat op 'n oneerlike manier ryk word wat moord pleeg en wat ander dronk maak. Maats, ons dien 'n heilige, heilige God. Hy haat sonde. Hy haat dit as mense kwaad doen aan ander, as jy moord pleeg of as jy ryk word deur sleg te doen aan ander, hy duld dit nie. God waarsku ook dat mense nie op afgode moet vertrou nie. Hoe kan jy vir 'n houtbeeld sê word wakker en vir 'n klip staan op? Jy kan nie op 'n beeld vertrou of iets by 'n afgod leer nie. Onthou jy laasweek, Jede die profeet Jeremia het dieselfde gesê, nê? Nee, ons kan nie op hierdie klippe en hierdie houtbeelde. Dis hout. Dis nie 'n ware lewende God nie. Habakuk Verbly hom nog steeds in God. Al gaan dit sleg. Hy loof God sonder ophou. So maats Habakuk gaan waarskyn hierdie suidryk Juda. Hy sê vir hulle: "Julle is besig met slegte goed. Hou op daarmee. Die Here gaan julle vernietig." En hy sê vir hulle: "Die wat goed doen, die wat reg doen, sal die Here beskerm." En Here het gesê jy moet dit op klei tablette gaan skryf dat almal dit kan lees en kan sien wat God sê, né? Nee. Nou maat, jy het ook al seker deur slegte tye gegaan. Dalk jy sleg gedoene deeds. Ehm, um, jy het dalk iemand vir wie jy baie lief is aan die dood afgestaan. Jy was dalk al baie siek. Habakuk leer vir ons, maakie saak hoe moeilik dit met jou gaan nie, maakie saak hoe sleg dit met jou gaan nie. God is in beheer van ons lewens en ons moet aanhou goed doen. En weet julle wat? Habakuk gee die beste raad. Hy sê as jy in slegte tye is, moet jy die Here loof en prys. Hy sê die beste is om dan te gaan op jou knie en lofliedere te sing vir die Here. So Tannie wil vir julle gaan lees, kry julle Bybels, ons kry daai bekende deel in Habakuk en ek wil dit vir julle lees. Nou, Habakuk is aan die einde van die Ou Testament, is een van die profetiese boeke. Tannie het al mooi vir julle verduidelik. Nou blaai vir my na Habakuk 3 vers 17. Dan lees jy saam met Tannie wat sê hy hier. Alsou die vyeboom nie bot nie en daar geen drywe aan die wingerde wees nie al sou die olyf oes misluk en die lande geen oes lewer nie al sou daar geen kluimvee in die kampe meer wees nie en die beeskrale sonder beeste wees mats so ek ek sê, het ek gesê ag gaan dit hoe sleg met my al het ek nie geld nie al het ek nie vriende nie al is daar nie oeste nie nogtans sal ek en die Here jubel ek sal juig in God my redder en maats asseblief jy moet eendag as jy groter word hierdie onthou as dit sleg gaan met jou weet God het jou lief hy is in beheer van jou lewe dan kry jy 'n lofliedjie en jy sing die hele dag eer aan die Here en jy sê vir mense my God is goed hoor wat sê in vers 19 die Here my God Gee vir my krag. Hy maak my voete soos die van 'n ribbok op hoë plekke, laat hy my veilig loop. Al gaan dit hoe moeilik. God is by jou, hy sal jou krag gee. Ons moet net aanhou maats om hom te loof en te prys en al die eer aan hom te bring. So julle kan hierdie week kry bietjie mamma en pappa en boetie en sissie bymekaar, dan vertel julle bietjie mekaar, wat was die moeilikste tyd in jou lewe? En dan Bid julle tot die Here dat hy julle sal help dat julle ten spyte van nou moeilikheid gaan hom sal loof en prys en kry sommer 'n lekker liedjie en sing as gesind 'n lekker liedjie saam vir die Here. Nou kom byre, ons bère ons tydlyn. Ons maak ons boeke toe. En dan praat ons met die Here. En as hier klaar is, sal tannie julle moet 'n julle gunsteling liedjie ehm um, gaan soek en dan sing julle dit saam vir die Here. Ag Here Jesus. Ons weet dat baie kere gaan dit maar swaar in ons lewe. Nous voel is moeilik. Maar dankie dat ons kan weet U is altyd by ons. U gee ons krag in moeilike tye. Maar ons wil vir U kom sê, ons sal U loof en prys maakie saak wat nie. Nogdan sal ons in die Here jubel. Sal ek juig in God my redder. Gee ons daai krag om soos Habakuk dit ook te kan doen en Jesus se naam. Amen. Mats gaan hierdie week gaan uit, gaan jubel en juig oor God, ons redder. Dan sien julle volgende week